Good old fun Bruce Nabo, spill jij ook merchandise man? Ja. Ja, ek is hier om te sell. Blijkbaar is ons tekenmark hoorschool. Hoorschool kind. Maak het met die hand groot. Wat? Doe maar. Oké, so kom ons begin met die eerste een. Hy het nou net matriek daar geskryf, so hy het nie daar een verstaan nie. Moses Metroman. Het jy so een in jou kamer? Ek het so een in my kamer. Ek het so een in my sitkamer. Achter jou badkamer deur. Achter my badkamer deur. Ek het een kalender laat maak van hierdie. Wow. Hoekom is dit hier nie? Ja, dit is... Nee, dit is oké, okay, maar dit is net vir januari. Wow, oké. So kom ons gaan aan. Het jy al die hemde gedra, aangepas, doen jy dit as jy alleen is, skelm en voel jy voel het? Daar is sekere level van coolness wat jy moet hee om hierdie hemde aan te trek. Ek is nou net uit matriek uit. Ek val het rustig, maar wie volgende jaar? Biggie Jim. Biggie Jim, ja. CD's, waar is Bruce Nobleson? Want ek sien allemaal sin, maar nie Bruce Noble nie. Bruce Nobleson is uitverkoop. En dis nou eers waar die 50 he. Ja, ons het niks gehad nie. En dis nou weg. En to sell dit, just... Alles is uit. Dis hoe goed in die band is. Niks nie, en dan is al niks nie, want hulle is so goed. Kip! Oké, hier is die Atticus hoede. Hoede, wat? Hoede, asjeblief. Hoede. Het jy matriek deurgekom, weet jy al? Weet, ek hoor die derde. Robert, hoede sê jy definitief nie. Oké, maar anyways. Dis hoede, blijkbaar. Soos wat jy sien is, one size fits all. Net vir praktiese redes. Vooral ons young bands wat so vinnig een groot kop kry. Wow, ek sien. Ja. Paar MK caps. Stickers. Plak mense nog stickers? Ja, mense plak stickers. Dit is ook my idee. Nog keppe, hoede, dinge. Maar kom ons gaan met jy soen doen. Vertel vir ons nou, want jy weet ons nou wat die... Ja. Dit is een poster van ons. Al vijf ons honde was op diezelfde dag dood. En dit is gewoon zo hard zeer like. Sien wat ons e-mail is nie, of iets. Die honde was dood. Het jy elke poster individueel geteken of het jy kopies gemaakt? Nee, ons is individueel geteken, maar dat was net soos 10. En dat was net 2 oor? Dat was omtrent 10 oor. En hier is een Bruce Noble sombril. Wie sê die was die? Amorison. Jy moet hierdie goed claim, nee? Ja, ook nie. Dat was jou idee geweest? Dat was my idee geweest om die sombrille te maak. Dit was my idee om sombrille te ontwerp in die eerste plek. Dit is nie een baie oorspronkelijke ontwerp, nie. Ons het hierdie al gesien, maar ek... Gesien... Waar staan julle naam daar? Bruce Noble. Baie dankie. Dat jy vir ons gewys het wat jy aangaan. En sterkte met die rest van die tour. Met tricks.